woorde is belangrik. Jakobus 1 vers 26 sê: As iemand dink dat hy godsdienstig is en nie sy tong kan beheer nie, mislei hy homself. So 'n mens se godsdiens is vergeefs. Hoe ons praat is belangrik, want ons woorde wys wie ons is. Dit gee ons denke, ons motiewe, ons hele hart weer. Waar die hart van vol is, loop die mond van oor, sê Jesus. Soos jy praat, so is jy. As jou woorde dus sinies is, of liefdeloos of hoogmoedig, dan is jy 'n siniese, liefdelose of hoogmoedige mens. Jou woorde wys ook waar jy geestelik staan. Dis sleg as jy sê jy's 'n Christen, maar jy praat soos 'n nie-Christen. En hoe gelowig is 'n gelowige as hy met ongeloof praat? Ons woorde kan egter ook ons hart verander. Deur ons woorde te beheer, leer ons ook ons hart om anders te dink en te voel. Trouwens, om ons woorde te beheer, is van die heel eerste tree na geestelike groei wat elke Christen kan neem. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, as my hart verander, sal my woorde verander. Nogtans, help my om my spraak sodanig aan te pas dat dit U sal eer. Dis nie valsheid nie, dis gehoorsaamheid, dis geestelike groei. Amen. Die Here seën jou.